Vanaand aan die beurt is die koor van Maties, die Universiteit van die Weskaap en die Universiteit van Kaapstad. Ek dink hulle het 'n benchmark gestel daar vir die ander mense bietjie opdragte gaan gee. Dink 'n bietjie aan julle songkeuses, julle liedjiekeuses going into the future. Varsity Sing, elke donderdag aand slegs op kyknet.